my dadelik ontvang net soos wat ek was en ek het dadelik tuis gevoel. Hoërskool is baie lekker. Die onderwysers is baie nice met ons. Ek was aangenaam verras met die liefde en omgee van al die onderwysers en elke kind. Hulle het ons laat voel asof ons behoort by hierdie skool. Hier by Oosmoed dien ons die Here, want die waarheid sal jou vry. Hier by Oosmoed kan ek my unieke self wees. Leer ons nuwe werk, ontwikkel nuwe vaardighede. Toe ek by Oosmoed instap, het ek nie een vriendin gehad nie, maar nou het ek hulle. My hoërskoolbelewenis is so lekker. Ek hoef dit nooit op nie. Ek wil vir altyd in Oosieland bly. Hier by Hoërskool Oosmoed staan ons bekend as die groot blou golf. Die onderwysers ondersteun jou en is altyd daar vir jou. So, Oosmoed is tops. You could be larger than life, bigger than the world. Living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Yeah, the times are changing everywhere. Hoërskool Oosmoed se visie is om 'n voorkeurskool te wees waar uitnemendheid op alle gebiede bereik word. Ons is gelukkig om in 'n gemeenskap te wees waar hoë morele waardes heers. Dit maak het maklik en lekker om die skool te bestuur. Die blou golf is besig om al groter golwe te maak op alle terreine. Ons akademie presteer elke jaar beter en ons beweeg na 'n punt waar ons 100% slaag vir die hele skool gaan hê. Op sport en kultuurgebied is daar mooi deelname en die prestaties word elke jaar beter. Ons beskik oor 'n ongelooflike, enthousiastiese personeelkorps wat groot waarde toevoeg tot die skool. Met 'n beheerliggaam wat hard werk en 'n ondersteunende ouerkorps sien ons 'n mooi toekoms vir ons skool. Hier by Oosmoed gaan jy as 'n waterdruppel deel word van die groot blou golf en hier gaan ons jou help vorm om die kind te word wat God bedoel het jy moet word. Within each heart, there lies a magic spark that lights the fire of our imagination. And since the dawn of man, the strength of just I can has brought together people of all nations. There's nothing ordinary in of each day. There's a special part every one of us will play. Feel the flame forever burn, teaching lessons we must learn to bring us closer to the power of the dream. As the world gives us its best to stand apart from all the rest, it is the power of the dream that brings us here. Your mind will take you far, the rest is just your heart. You'll find your fate is all your own creation. That brings
Mense en jy sê te sê radikale redenaars en public speaking beslis vir jou. Dis hier waar jy jou sê kan sê. Okay, die debat onderwerp vir vandag is stokkies draai. Jou vrye tyd is jou eie tyd, maar jy staan op 'n straathoek met geen kwalifikasie agter jou naam. Daar's net maar 'n professionele stokkies draai tegnikus moet word. Jy moet eers hoërskool deurkom. Watter land is ook 'n vaste land? Australië. Rossie se ma. Marga van Rooi. PANTHEON. Pantheon. HOKE. ATKV. Ons loods liefdadigheidsprojekte, sokkies, waterkaskanaries, talentaan, kunsuitstalling, klop, klop, Afrikaans is hier. Twee of meer dosisse deelname, 'n groot skeet hulp en betrokkenheid, gemeng met eerlikheid en positiwiteit, alles afgesluk met respek en loyaliteit. En sien daar, jou skoollewe word te fees. Presteer nie net in sport nie, maar ook in akademie en kultuur. Ons is die redaksie van Hoërskool Oosmoed. Kom lees die moed genoot. Maku, die, dan is zo als je groeit. Maku, die.
Met Riks my verskriklik welkom laat voel. Jorin Durin het gemaak dat ons baie gaan nuwe maats kan maak en dat ons almal saam as 'n span kan werk. Jy begin van voor af en jy kan jou eie beeld skep. Dit is baie lekker want almal is baie vriendelik met jou. Die groentjie konsert was awesome. Die matriek het 'n baie groot impak op ons gemaak en ek hoop ons is net so goeie matriek as ons matriek kry. Die afgelope 5 jaar het die skool baie vir my beteken. Ek was baie bang en onseker toe ek hier ingekom het as 'n klein graad 8 en nou staan ek hier matriek en ek kan nie glo dat hierdie skool my soveel geleenthede gegee het om in kultuur deel te neem in sport en akademie. Die afgelope paar jaar wat ek by Osmoot was, het ek geleer om myself te wees, onderwysers wat ook 'n groot invloed op my gehad het. Dis regtig 'n baie lekker skool waar jy groei en ontwikkel tot 'n volwasse stadium. En waar jy besef dat dit wat jy hier gaan kry, gaan jy nergens anders kry. Dan sal ek definitief weer na Osmoot toe kom. Mag ek sê awesome? Dan.